Goeiemôre vriende, vandag is dit Woensdag die 30ste April 2025. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied in die hemel net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Vergewe ons skulde soos ons skuldenaars vergewe en laat kom ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. As een versie waarby ek vanoggend wil stil staan, en dit is die eerste vers van Spreuke 22. 'n goeie naam is meer werd as groot rykdom, die goeie gesindheid van ander meer as silwer en goud. Vriende, hierdie een versie het soveel wysheid in hom. Daar is soveel wysheid opgesluit in hierdie een versie. 'n goeie naam is meer werd as groot rykdom. Julle kan nou maar gaan kyk in die wêreldse geskiedenis met mense wat ryk is, maar slegte name het. Weer eens in ons land is dit taamlik volop. In ander lande neem ek aan is dit ook taamlik volop. Maar mense, liewe vriende, wat net nie 'n goeie naam het nie, mense wat die heeltyd by bedrog betrokke is, mense wat die heeltyd lieg, mense wat die heeltyd bedrieg, mense wat die heeltyd ander mense die rug steek, mense wat altyd die een ding sê en die ander bedoel, nee. Dit is 'n slegte naam. Dit is 'n slegte naam. Maar die Spreukedigter kom sê 'n goeie naam is meer werd as groot rykdom. Nou vriende, hoe kry 'n mens 'n goeie naam? Mens kry 'n goeie naam deurdat jy altyd dink ek met dit wat jy sê konsekwent is. Jy kry 'n goeie naam wanneer jy die vermoë het om vir ander mense te sê as jy droog gemaak het. Om te sê, weet jy, ek is jammer, ek het droog gemaak daar. Ek is verskriklik jammer en jy het jy bedoel. Dit is wanneer jy 'n goeie naam kry. Jy is iemand wat bereid is om dit wat jy verkeerd gedoen het in die oë te kyk en pa te staan daarvoor. Jy kry 'n goeie naam wanneer jy bereid is om verantwoordbaar gehou te word. Jy kry 'n goeie naam wanneer jou ja's en jou nee's. Jy kry 'n goeie naam wanneer jy nie bereid is om aan enige onheilige ding deel te neem. Jy maak nie saak op watter vlak dit lê, of dit op 'n finansiële vlak lê, of dit op 'n boekhoudingsvlak lê, of dit op 'n morele vlak lê, of dit waar ook al lê nie, dat jy nie bereid is om aan so iets deel te neem. Dit is hoe jy 'n goeie naam kry. Jy kry 'n goeie naam deur vriende so op te tree dat mense jou regtig vertrou. Mense weet hulle kan hulle vertroue in jou stel, want dit wat jy doen, dit wat jou waardesisteem is, leef jy elke dag uit. En nou is ons terug by die vrugte van die Gees. Ons gaan elke keer terugkom daarvoor. 'n goeie naam, wat is 'n goeie naam? 'n Goeie naam is wanneer jy goedhartig is. 'n Goeie naam is wanneer jy getrou is. 'n Goeie naam is wanneer jy geduldig is. 'n Goeie naam is wanneer jy vrede nastreef. 'n Goeie naam is wanneer jy vriendelik is. En ek bedoel, hoeveel mense loop nors in die lewe rond? Hoeveel mense is net plain onvriendelik en onbeskof met ander mense? Dis gou wat daai persoon 'n naam kry, dis 'n ou suurknol, of hy is dan flik, kyk hoe lyk hy. Kyk hoe lyk hy een. Lyk of die hele wêreld weer op hom af is. Kyk hoe praat hy met daai ene, onvriendelikheid. Hè. Dit is 'n goeie naam is om vriendelik. 'n Goeie naam is om vreugde in 'n plek in te bring. Om 'n vreugdevolle mens is iemand wat, so glo ek, of miskien is dit my interpretasie daarvan, is om altyd na die positiewe goeders te kyk. Dit is jy vreugde in 'n plek. 'n Goeie naam is wanneer jy vreugde in 'n plek inbring. Wanneer jy na die positiewe kyk en nie die hele tyd na die negatiewe kyk nie. Want ons almal, ek en Kleis, is baie keer geneig om na die negatiewe goed te kyk.
'n vreugdevolle persoon is iemand wat altyd na die positiewe kyk. So sy naam loop hom vooruit in die sin van dat hulle sê, weet jy, hierdie ou, hy bring waar hy ook al kom, bring hy bou sommer die mense onder hom om. Dit is eintlik lekker om daai persoon daar te hê. Wat is sy naam? Dis sy naam wat voor hom uitloop. Hy kyk na die negatiewe goed, hy praat oor die negatiewe goed, maar hy sal altyd weer terugkom en sê, maar die positiewe goed oorskadu die negatiewe goed. Dit is 'n goeie naam. Dit is alles deel van wat 'n goeie naam is. 'n Goeie naam is om mooi met jou girl om te gaan. En die girl natuurlik met die ou, maar ek praat baie oor die ouens. Om mooi met jou girl, om haar reputasie altyd in ag te neem in wat jy ook al doen. Jy kry 'n goeie naam. En so kan ons aangaan. Julle kan nou 'n klomp goed daarby sit. 'n Goeie naam is meer werd as groot rykdom. Ek dink ek gaan net eers dit daar los. Ons kan die B-gedeelte doen, vriende. Oor 2 dae, môre doen ons mos die nagmaal en die doopherinnering altyd die 1ste van die maand. Mag julle God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.